goeie kwaliteit en relevante boeke vir ons kinders te gee, is maar een manier om hulle lewenslange ontwikkeling te verseker. En hoe vroeër, hoe beter. Bookdash is 'n nuwensgewende uitgewer waar jy pragtige prentjieboeke vir jou kleingoed kan aflaai. Dorette, baie welkom. Baie dankie. Hierdie maak my baie opgewonde want natuurlik het ek 'n spul kleingoed, 3 klein dogtertjies. So, vertel ons asseblief, wat is Bookdash en wat het julle geïnspireer om dit te begin? Ja, so jy het klaar gesê ons is 'n nuwensgewende uitgewery van kinderboeke. En ons het begin toe ons founders, die mense wat ons begin het, besef het die ongelooflike rol wat boeke kan speel in 'n kind se ontwikkeling, jong kinders onder 5. En toe gekyk het na die statistieke van hoe ongelooflik min kinders in Suid-Afrika beskore is om groot te word in 'n huis met boeke. En een van die groot redes daarvoor is natuurlik die koste van boeke. Kinderboeke is vrek duur as mense hulle gaan koop. Hulle is wonderlik, ons is almal mal daaroor, maar baie duur. Ons het toe die model van boekuitgewery herimagine, as mens dit so kan stel. Om te sê, dit is duur want daar's al hierdie mense wat fantastiese vaardighede bring na die proses toe. 'N skrywer wat betaal moet word of dan die mense kry, 'n illustreerder, 'n designer, bemarking. Jy weet, daar's 'n hele soort van waardeketting. En toe besluit ons maar hoekom nooi ons nie net mense wat graag iets wil doen met hulle professionele vaardighede nie, om dit verniet te kom doen. So ons hou Bookdash geleenthede, 'n Bookdash, dis waar die organisasie se naam vandaan kom. En dan nooi ons mense uit om vir 12 ure te kom en hulle maak dan hierdie boeke in 12 ure. Wow. Ja, so hulle is almal vrywilligers, hulle is almal professionele mense wat graag iets wil doen met hulle professionele vaardighede. En omdat ons geen insetkoste dan betaal om die boeke te maak nie, beteken dit ons enigste koste is regtig om die boeke te druk en te versprei, te vertaal en te druk. Dorette, op watter mylpaal is julle die trotste? Wel, daar's baie, maar ons het onlangs ons 3 miljoenste boek versprei. Ja, so dit is 'n fantastiese, ons is ontsettend trots daarop. Dorette, wat se partners maak hierdie moontlik? Ja. So ons kan obviously nie regtig op ons eie veel reg kry nie. Ons is 'n span van 5 mense. En so ons eerste stel partners is al die kreatiewe mense wat vir ons kom vrywilliglik werk. So hulle is ontsettend belangrik vir ons en hulle is fantastiese mense. Party van hulle het al 8 of 9 keer gekom om boeke te maak. Hulle kan nie wegbly nie want dit is vir hulle so lekker. En dan ons tweede stel soort van vennote is mense wat reeds met jong kinders en hulle families werk. So dis kleuterskoolorganisasies, geletterdheidsorganisasies, gesondheidsorganisasies. En ons werk met ons stuur ons boeke na hulle toe. Maar ons het 'n verhouding met hulle nogal groot soort van gebaseer op vertroue. Ons moet weet dat hulle goeie werk gaan doen met die boeke en hulle kry dit dan uit by die kinders en hulle families. En dan die derde stel baie belangrike vennote is ons befondsers want ons is 'n nuwensgewende organisasie. So ons befondsers is baie keer hulle begin klein en dan as hulle sien wat die impak is, dan is hulle baie entoesiasties en baie lojaal. So sonder hulle kan ons natuurlik nie 3 miljoen boeke druk en die organisasie laat voortbestaan en groei en so aan. Dorette, baie dankie vir die verskil wat jy maak. Dankie. Dit was lekker om jou hier te hê.